Baie welkom by die voorlesing van die Afrikaanse Sabbatskoolles vir blindes en swaarsiendes. Hierdie lesse word voorsien deur die Wêreldkonferensie van die Sewende Dag Adventiste Kerk. Die voorlesing van die les word aan u gebring deur SSL in samewerking met Adventiste Wêreldradio Afrikaans en word voorgeles deur Marlena Nel. Les 1, 28 Maart tot 3 April. Realiteitskontrole. Kom ons open met gebed. Liewe Vader, ons sê vir U baie dankie dat U ons deur die eerste kwartaal gelei het met elke studie. Dankie vir alles wat ons kon leer en dankie vir al die dinge wat U openbaar aan ons. Ons bid, liewe Vader, waar ons hierdie nuwe kwartaal intree, dat U teenwoordig mag wees en verleen ons asseblief die wysheid en insig wat ons nodig het om nader aan U te kan leef. Ons bid dit in Jesus naam alleen. Amen. Skrifverwysings vir hierdie week se studie. Openbaring 3 vers 14 tot 22, Openbaring 4 vers 9 tot 11, Genesis 2 vers 7, Genesis 3 vers 8 tot 10, Jeremia 31 vers 3 tot 4, Johannes 15 vers 1 tot 11, Romeine 8 vers 9 tot 11. Geheueteks. Johannes 15 vers 9. Soos die Vader my liefgehad het, het ek julle ook liefgehad. Bly in my liefde. Johannes 15 vers 9. Hoe sou jy jou verhouding met God vandag beskryf? Is dit lewendig en sterk? Spandeer jy tyd om in hierdie verhouding te belê deur sy geïnspireerde woord te ondersoek en met hom te praat soos met 'n vriend? Indien wel, hoeveel tyd bestee jy daaraan? Is jy ook gedring om met ander oor jou verhouding met God te praat omdat dit die wonderlikste verhouding in jou lewe is? Of het jou verhouding met God met verloop van tyd verswak? Dit is daar, ja, en jy sukkel nou en dan, maar om eerlik te wees, is dit nie so sterk soos dit vroeër was nie. Of dalk is jy ergens tussenin, wat die Bybel lou noem in Openbaring 3 vers 16. Het jy al ooit gewonder of engele hulle afvra waarom ons nie in aanbidding van ons Verlosser en Redder leef nie, met honger harte en gretige verstande om elke dag nader aan God te groei? Maar werklik, 'n verhouding met God verander alles, beide hier en tot in die ewigheid. Hierdie week laat ons nadink oor die huidige toestand van ons verhouding met God en wat die Bybelse raad vir ons is. Inderdaad, ons kan nie beweeg van waar ons is na 'n beter plek toe nie, tensy ons 'n eerlike selfondersoek doen en luister na die oplossing wat Jesus beskryf. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir 4 April.